vanaand saam met my te blaai na die boek Judas, tweede laaste boek in die Bybel. Judas, die skrywer, was natuurlik dan ook die halfbroer van Jesus Christus. Jy weet dat Maria, toe sy nog gemaagd was, voordat sy en Josef getroud is, het sy deur die Heilige Gees bevrug geraak en het sy Jesus gebaar. En die Bybel sê vir ons baie duidelik dat Josef, selfs nadat hy met haar getrou het, het nie by haar gekom voordat Jesus nie gebore is nie. Oor wat die engel ook vir hom gesê het, en wat vir my kosbaar is, na dit is hy toch ook ander boeties en sissies gehad. Half boeties dan nou, want Josef was natuurlik sy aardse papie, maar sy aanneem pa, Josef was nie sy eie pa nie, want God is sy vader. En, maar hy het half broers en sisters gehad, en dis vir my treffend as jy gaan kyk, hoe dat hierdie broers en sisters aanvanklik ongelowig was in Jesus. Hulle het hom nie aanvaar as die Messias nie, hulle het saam met die res van die volk hom verwerp. Inteendeel, jy lees in die evangelie so dat hulle hom partymaal wou kom sien het, en as jy na die omstandighede rondom daai gedeeltes kyk, dan kan jy sien dat hulle wou hom eintlik half stil maak, dat hy nie aangaan met hierdie bediening nie, want hulle het in hom getwyfel. Maar dat hulle almal tot bekering gekom het na sy kruisiging en opstanding, en dat Judas, sy eie halfboetie, vir ons hierdie kosbare brief skryf. Dis maar net 25 vers, jy kan gerus die hele boek gaan lees by die huis. Ons gaan vanavond net die eerste 3 verse lees, en dan by 'n paar ander stilstaan. Ons lees saam vanaf vers 1. Judas, 'n dienskneg van Jesus Christus, en broer van Jakobus. Die ander broer van Jesus was, halfbroer van Jesus was Jakobus, maar hoor sy nederigheid. Hy kon so maklik geskryf het, Judas, die halfbroer van Jesus, en hy sou nie verkeerd gewees het nie, maar hy is nederig. Judas, 'n dienskneg van Jesus Christus en broer van Jakobus, aan die wat geroep, in God die Vader geheilig en vir Jesus Christus bewaar is, mag barmhartigheid en vrede en liefde vir julle vermenigvuldig word. Geliefdes, terwyl ek alle ywer aanwend om aan julle oor ons gemeenskaplike saligheid te skrywe, het ek die noodsaaklikheid gevoel om julle deur my skrywe te vermaan, om kragtig te stry vir die geloof wat eenmaal aan die heiliges oorgelewer is. Tot sover my teksvers is dan vers 3. Geliefdes, terwyl ek alle ywer aanwend om aan julle oor ons gemeenskaplike saligheid te skrywe, het ek die noodsaaklikheid gevoel om julle deur my skrywe te vermaan, om kragtig te stry vir die geloof wat eenmaal aan die heiliges oorgelewer is. Vanoggend het pastoor Dries met ons gepraat oor hierdie tema, is die oordeel van God uitgestel, die vraag wat hy gevra het, is die oordeel van God uitgestel? Want ons is aan die einde van September, hierdie veelbesproke maand, wat die afgelope paar jaar eintlik al, waarna baie bybelstudente, bybelkenners gekyk het, en die bloedmaane bestudeer het, en al hierdie dinge dopgehou het, en oënskynlik het daar dan nou hierdie maand niks gebeur nie. Daarom wil ek vanavond met u praat oor die tema wat pastoor Dries in sy SMS gegee het, en ek het so groot geskrik toe hy die SMS uitstuur, want toe dacht ek, hy gaan vanmorgen daaroor praat, maar die tema wat ek vanavond wil gee is, Jesus het nie gekom nie, wat nou? Jesus het nie gekom nie, wat nou? En dit laat dan eintlik maar net mooi, by vanoggend se boodskap. En daar's 'n paar dinge wat ek glo die Here ook vanavond onder ons aandag wil bring, dinge eerstens wat die Here doen, van sy kant af, in die tyd terwyl ons as bruid gereed maak vir die koms van ons bruidegom. Maar dan ook net 'n paar punte, waarmee moet ek en u besig wees? Want hy het nou nie hierdie maand gekom nie, so wat nou? Wat moet ek en u mee besig wees in die tyd wat voorlê, van nou af totdat hy kom? In die eerste plek sien ons, vers 1 sê vir ons, dis so kosbaar, hy sê Judas, 'n dienskneg van Christus, van Jesus Christus en broer van Jakobus, aan die wat geroep is. In die eerste plek, ja, het die Here God ons elkeen geroep uit hierdie wêreld uit. Toe ons die eerste keer in ons lewe ons hart en lewens aan hom oorgegee het. Maar ek glo saam met my saamstem, dat ook die afgelope tyd, veral toe ons begin het met hierdie reeks oor die kleedrepetisie, en selfs eintlik al van begin laas jaar af, waar ons baie sterk begin klem lê op die eindtyd, glo ek het die Here weer eens ons begin roep uit hierdie wêreld uit. Het hy ons kom roep om klaar te kry met hierdie wêreld, om in gereedmaking te kom. Dis vir my so kosbaar as ek lees in
1 Petrus hoofstuk 2, hoor wat sê in vers 9, hy sê, maar julle is 'n uitverkore geslag, 'n koninklike priesterdom, 'n heilige volk, 'n volk as eiendom verkry, om te verkondig die deugde van hom wat julle uit die duisternis geroep het, tot sy wonderbare lig. En hoe die Here ons net kom roep, uit hierdie wêreld uit, ons kom vry maak, toe ons daarop gereageer het. Maar ons is uitgeroep, dis my broeder en suster, en reg deur die Nuwe Testament, as jy lees van die wat geroep is, hy gebruik ook hierdie woordjie ekklesia, om die gemeente te beskryf, en letterlik beteken hierdie woord, die uitgeroeptes. Die uitgeroeptes, ons is uit hierdie wêreld uitgeroep. Hoor vanaand, daar kom 'n dag, wanneer hy ook uit die kerk uit, 'n groep gaan uitroep sy bruid, kom op hierheen. En hy gaan ons wegruk en ons gaan hom tegemoet gaan in die lig as sy bruid. So in die eerste plek, wat die Here doen, my broeder en suster, terwyl Jesus nou dalk nou nie hierdie jaar gekom het nie, hierdie jaar is nog nie verby nie, September ook nie, hy kan vanaand kom. Jy weet, my broeder en suster, beteken nie, omdat hy nou nie in September gekom het, dat niks van die bloedmaane en hierdie dinge dra enige betekenis nie. Al hierdie dinge is nog steeds tekens dat ons in die seisoen van sy kom, van sy koms leef. Uitdruklik, pertinent. En tog is die Here steeds besig om ons te roep. Hy roep sy bruid, hy maak haar wakker. Het sy al ag gegee op sy roepstem. Ons is die geroeptes, die ekklesia, uitgeroep uit die duisternis in sy wonderbare lig. So dis die eerste ding wat die Here kom doen het. In die tweede plek, is dit vir my so mooi, hoor wat sê hy, in die wat in God die Vader geheilig is. Heiligmaking beteken om een kant gesit te wees. Ja, hy het ons kom heilig. Hy het ons afgesny van hierdie wêreld. Hoe het hy ons nie net baie van ons gekry om weer te breek met die dinge in ons lewens wat verkeerd is nie, om in gereedmaking te kom. In Engels sê hulle dit so mooi, we must be set apart from our sin and be set apart for Jesus Christ. Ons moet een kant kom, my broeder en suster, die bruid het onsself gereed gemaak. Dis wat die Here doen, hy heilig ons, hy is die een wat die heiligmakingswerk doen, deur die werking van die Heilige Gees, hy is die een wat ons skoonmaak, as ons oorgee aan hom, dan reinig en heilig hy ons, en maak hy ons meer en meer soos Jesus. Ons het baie die afgelope tyd daar gehoor, ek lees het vir jy weer, 1 Petrus 1 vers 15, hy sê, maar soos hy wat julle geroep het heilig is, moet julle ook in julle hele lewenswandel heilig word. Dis God se wil vir ons, om anders as hierdie wêreld te wees. Hoekom wil hy ons met anders as hierdie wêreld wees? Want hy wil hê ons moet soos hy wees. Vers 16 sê, omdat daar geskrywe is, wees heilig, want ek is heilig. Dis die doel van heiligmaking, dat ons meer en meer soos Jesus sal word. En dis waarmee die Here, die Heilige Gees, steeds besig is. Al het hy nie nou gekom nie, is hy deur sy Gees besig om ons te reinig en te heilig. Dis nie nou die tyd om te verslap nie. Dis nou die tyd om meer en meer paraat te wees en om meer en meer gereed te maak, want Jesus kan enige oomblik kom. Al is dit dan nie deur die wegraping nie, kan u en ek vanaand sterf. So ons is geroep, ons is geheilig. Hoor hoe kosbaar hy sê, en vir die wat vir Jesus Christus bewaar is. Nie net roep die Here ons nie, nie net heilig hy ons nie, maar ook bewaar hy ons. En is so mooi, hy sê nie net in Christus nie, hy sê vir Jesus, so dis direkte verwysing na die bruid van Jesus Christus. Ons word vir Jesus deur God bewaar. Is my so kosbaar as Jesus bid in Johannes hoofstuk 17. Die hoëpriesterlike gebed. Dan bid hy hierdie woorde. Vers 11 bid hy sê, en ek is nie meer in die wêreld nie, maar hulle is in die wêreld. En ek kom na u toe, Heilige Vader, bewaar in u naam die wat u my gegee het, sodat hulle een kan wees, net soos ons. Hy bid vir ons, hy bid vir sy bruid, bewaar hulle. Vers 15 sê, ek bid nie dat u hulle uit die wêreld wegneem nie, nog nie. Hy gaan ons kom haal. Maak nie 'n fout, dit beteken nie omdat Jesus nie nou gekom het dat hy nie gaan kom nie. Hy gaan verseker terugkom, hy het dit beloof. Dalk is die oordeel net uitgestel soos ons vanmôre gehoor het.
Hy sal verseker terugkom, maar hy bid en hy sê, ek bid nie dat u hulle uit die wêreld wegneem nie, maar dat u hulle van die bose sal bewaar. Dis wat die Here doen, dis die werking van God die Vader en Jesus Christus deur die kragtige Heilige Gees om ons te bewaar. Die Heilige Gees is vir ons gegee as onderpand. Hy beskerm en bewaar ons van die bose in die tyd van ons lewe. Hy lei ons in die volle waarheid. So ons word vir Jesus Christus bewaar. Maar meer nog, word ons ook in hom bewaar. Want hier dieselfde sin, as jy dit in die Griekse taal gaan lees, is dit 'n verbuiging van die woord. So jy kan hom vertaal vir Jesus, maar jy kan dit ook vertaal in Jesus. En dan ook in Johannes hoofstuk 10, dan sê Jesus die volgende woord, hy sê vers 27, my skape luister na my stem en ek ken hulle en hulle volg my. Dis waarom ons moet besig wees, en hy sê in vers 28, en ek gee hulle die ewige lewe, en hulle sal nooit verlore gaan tot in ewigheid nie, en niemand sal hulle uit my hand ruk nie. My Vader wat hulle aan my gegee het, is groter as almal, en niemand kan hulle uit die hand van my Vader ruk nie. My broeder en sister, so wat Jesus vir ons sê is, ons word nie net vir hom beskerm en bewaar nie, maar ons is ook in sy eie hand. Hy bewaar ons, niks of niemand kan ons uit sy hand ruk nie, en meer nog, sê hy is ons nie net in sy hand nie, maar ook in die Vader se hand. En dan sê hy, my Vader is groter as ek, en niemand kan hulle uit my Vader se hand ruk nie. So God beskerm ons as sy bruid ook in hierdie tyd van die bose. So hy het ons geroep, ook in die tyd waarin ons nou lewe, hy het ons geheilig, ook in die tyd waarin ons nou lewe, die tyd van selfondersoek, gereedmaking, en ons moet steeds gereed maak en gereed bly. Maar hy bewaar ons ook, en die laaste ding wat die Vader doen, en wat God doen, en wat Jesus Christus vir ons doen. Vers 3 begin met hierdie woord, geliefdes. Hy het ons lief. Hy het ons lief, my broeder en suster, meer as wat ons ooit kan besef. Hierdie woordjie geliefdes in die oorspronklike taal in die Grieks staan daar hierdie woord agapeitos. Agape wat beteken goddelike liefde. In die Afrikaanse vertaling vertaal hom nou net met geliefdes, maar van die Engelse vertalings is my beter vertaal waar hy sê dearly beloved. Dis nie net soos hy gebruik nie die woord beloved soos op ander plekke in die Nuwe Testament nie. Hy noem ons dearly beloved, is ook 'n verwysing na sy bruid. My broeder en suster, dit is sodat God elke mens op aarde oneindig liefhet. Hy het ons so lief dat hy sy alles gegee het om 'n prys te betaal sodat almal gered kan word. Maar daar is verskillende tipes liefde. Om dit vir ons maklik verstaanbaar te maak. Ek is vir my vrou Niekie en my seentjie Benjamin oneindig lief. Ek sal my lewe enige tyd vir hulle neerlê as ek moet. Ek sal enigiets vir hulle doen. Maar ek het Niekie met 'n ander tipe liefde lief as vir Benjamin my seentjie. Ek het haar nie meer of minder lief en hom nie meer of minder lief as haar of haar as hom nie. Verstaan jy die konsep? Dis 'n ander tipe liefde, net so. Net die Here almal ewe lief. In die sin van dat hy 'n prys betaal het, dieselfde prys vir elke mens. Maar hoor vanaand, daar is 'n spesiale liefde wat die bruidegom Jesus vir sy bruid het. En as ons deel is van sy bruid, dan noem hy ons sy geliefdes. Sy geliefdes. Sy dearly beloved. Ek gaan nou met 'n vers, nou as ek nog aangaan by wat ons nou moet doen, sal dit vir u 'n beter prentjie vorm. So ons is sy geliefdes, my broeder en suster, en in hierdie tyd moet ek en u vashou aan sy liefde. Sal jy dit weer vanaand vir jouself toeëien? Ten spyte van die omstandighede, ten spyte van watter krisis of nood of behoefte, weet altyd dat God het u oneindig lief. En u moet daaraan vashou. So nou het ons gesien, wat doen die Here? Hy het ons oneindig lief, hy het ons geroep, hy het ons geheilig en hy bewaar ons. Maar daar is ook by ons 'n verantwoordelikheid. Want Jesus het nou nie gekom nie. Wat nou? Ons het nou gekyk wat doen die Here in hierdie tyd en wat hy nog sal aanhou doen totdat Jesus sy bruid kom haal. Wat moet ek en u doen? Wat staan ons te doen? In die eerste plek begin Judas hierdie brief en hy skryf Judas, 'n dienskneg van Jesus Christus. Hierdie woord dienskneg is in die Grieks die woord doulos. En doulos is eintlik, het hulle dit baie sag vertaal in ons Bybel met die woordjie dienskneg, want letterlik beteken doulos slaaf. Die rede waarom hulle dit met dienskneg vertaal het is, want daar is 'n baie negatiewe konnotasie by ons as ons dink aan 'n slaaf.
Maar die woord doelos is glad nie in 'n negatiewe sin, veral nie in hierdie konteks. En ander gedeeltes in die Nuwe Testament sal jy ook sien waar Paulus, as hy na homself verwys, as hy sy briewe begin, dan skryf hy ook: Paulus, 'n dienskneg, 'n doelos, 'n slaaf van Christus. Is dit nie in 'n negatiewe sin nie? Ja, 'n slaaf behoort nie aan homself en hy behoort aan sy eienaar. Maar in hierdie sin, in hierdie konteks, die woord doelos beteken iemand wat homself vrywillig totaal en al uitverkoop het om 'n slaaf van sy Heer te wees. Hy doen dit nie uit dwang nie, hy doen dit vrywilliglik, hy het homself uitverkoop om vir die res van sy lewe sy Heer te dien. So die eerste ding wat ek en u moet doen, my broeder en suster, in die tyd wat voorlê, en baie van ons het dit nou gedoen toe ons begin gereed maak het, want ons verwag die koms van die Here enige oomblik, het ons weer onsself uitverkoop. Daarom wil ek u aanmoedig, moenie ophou om die Here te dien nie. Dien die Here voluit, meer as ooit van tevore. Kom ons wees ook 'n doelos van Jesus Christus, 'n uitverkoopte slaaf. Dit impliseer, my broeder en suster, dat ons nie vir onsself kan lewe nie. Want 'n slaaf is iemand wat nie aan homself behoort nie, hy is nie sy eie baas nie. Dit beteken dat ons nie net die Here moet dien op Sondag nie, maar elke dag van die week. Dit beteken dat ons nie net die Here elke dag moet dien wanneer ons stilte tyd hou nie, maar in elke situasie. 'N slaaf het nie sy eie tyd nie, hy het nie vrye tyd nie. Hy is uitverkoop. Hy behoort totaal en al, elke facet van sy lewe is uitverkoop aan sy Heer. Kom ons, wees diensknegte van Jesus Christus, uitverkoop in elke situasie, in alles wat ons doen, dat ons dit sal doen tot verheerliking van Jesus Christus. Dat in die tyd wat voorlê, dat ons steeds alles sal doen in gereedmaking vir sy koms. Paulus en Judas en die ander apostels beskryf hulle almal self as diensknegte van Jesus Christus. Dit is interessant, vers 4 sê, want sekere mense het ingesluip, wat lank tevore al opgeskryf is vir hierdie oordeel, goddelose mense wat die genade van onse God verander in ongebondenheid. Kan dit ook vertaal met wetteloosheid, iemand wat nie gebind is aan iemand nie. Dit en hy gaan aan, dan sê hy, en die enigste heerser God en onse Here Jesus Christus verloon het. En dit is die teenstelling wat hy maak. My broeder en suster, ek en u as mens is gemaak om te dien. Ons is nie gemaak om te heers en te regeer nie, in ons eie hoedanigheid nie. Ja, die Here het ons aangestel as heersers en regeerders, aanvanklik het Adam en Eva aangestel as heersers oor hierdie hele wêreld. Maar hulle was nie heersers in hulle eie hoedanigheid nie. Dink maar aan Josef. Hy was aangestel as 'n heerser in die huis van Potifar. Maar hy was nie bo Potifar nie, hy was nog steeds 'n slaaf van Potifar. Hy kon nie doen wat hy wou nie. Hy moes alles doen in lyn met wat Potifar vir hom opdrag te gee. Net so, al is ons aangestel as 'n koninklike priesterdom, as heersers in die naam van die Here, is ons nog steeds ondergeskik aan Jesus. Ons kan nie doen wat ons wil nie. Ons moet buig by sy woord. Mag ons in die tyd wat voorlê onsself voorberei en hom dien met alles wat in ons is en sê, Here, ek sal van nou af alles doen soos wat u woord van my dit verwag. Help my om te buig, om die knie te buig voor u. Die volgende ding wat ons moet doen, my broeder en suster, is dat ons moet hard stry vir die geloof wat eenmaal aan ons oorgelewer is. Hoor hoe skryf Judas, het hy sê, geliefdes, terwyl ek alle ywer aanwend om aan julle oor ons gemeenskaplike saligheid te skrywe, het ek die noodsaaklikheid gevoel om julle deur my skrywe te vermaan om kragtig te stry vir die geloof wat eenmaal aan die heiliges oorgelewer is. En hierdie om kragtig te stry vir ons geloof, wil ek aan die hand van twee kante vir u verduidelik. In die eerste plek moet ons teenoor onsself hard stry vir die geloof, kragtig stry daarvoor. Dis baie maklik om nou terug te sak en te dink, ja, die Here het nie gekom nie. So dan gaan die Here dalk nie kom nie. Al sê ons het nie met ons lippe nie, is dit so maklik om terug te val op ons ou wee, soos ons gewandel het, voor ons begin gereed maak het, in aanleiding tot September maand, tot hierdie maand, wat nou woensdag afsluit. En wat ek vir u wil sê is dat ons des te meer nie nou moet begin slap lê nie.
Ons het kragtig stry vir die geloof teenoor ons eie vlees, sodat ons kan staande bly. Want hoor wat skryf hy in vers 5, hy sê, maar ek wil julle daaraan herinner, al weet julle dit nou eenmaal, dat die Here nadat hy die volk uit Egipte land gered het, daarna die wat ongelowig was, omgebring het. Dis nie nou die tyd nadat die Here ons uit die wêreld uitgelei het en in gereedmaking gekom het en gebring het, dat ons nou moet ongelowig raak nie. Ons moet des te meer vashou aan die lewende hoop en sê, Here, al het U nie nou gekom nie, U kom. U woord het dit beloof en ek hou vas aan die beloftes. En ek sal bly gereed maak en ek sal gereed bly. Totdat U my kom haal. Dis nie nou die tyd om ongelowig te word, soos wat baie van die Israeliete wat die Here uit Egipte land uitgelei het, het ongelowig geraak en die Here het hulle omgebring. Sal ons kragtig stry vir die geloof wat aan ons oorgelewer is, hierdie hoop, hierdie vaste vertroue, Jesus kom ons haal. In die tweede plek moet ons ook stry teen diegene daar buite. Daardie bedoel ek nie baklei met hulle en gaan soek stryery nie, wat ons eintlik die gedagte wat Judas vir ons oordra is, dat wanneer hulle wel, en selfs Petrus skryf ook daar in 2 Petrus 3, waar hy sê dat ons moet altyd gereed wees, om antwoorde te gee van die, wat vir ons verantwoording eis, oor die hoop wat in ons is. Met ander woorde, my en u lewe moet so sout en lig wees, dat wanneer die wêreld daarna kyk, hulle vrae moet begin vra. En dan moet ek en u gereed wees, om te kan kragtig stry vir die geloof, wat eenmaal in ons oorgelewer is. Hoor wat skryf Judas hier vanaf vers 17, hy sê, maar geliefdes, julle moet die woorde onthou wat tevore gespreek is deur die apostels van ons Here Jesus Christus, dat hulle vir julle gesê het, in die laaste tyd sal daar spotters wees, wat volgens hulle eie goddelose begeerlikhede wandel. En hoe spot hulle nie al klaar nie? Hoe spot hulle nie al klaar nie? Jy wat bietjie op die internet lees, ja, die bloedmaane het gekom en gegaan. Ek het in hierdie week goed gelees waar ouens dit nou nog meer afskiet. Ja, julle klomp wat nou al lank al sê die Here kom, het nou al weer nie gekom nie. En let net op, let net wel, soos pastoor Driesok vanoggend baie duidelik gesê het en ons deur die afgelope tyd oor en oor herhaal het. Ek weet baie mense het dit dalk nie so gehoor nie, maar ons het dit oor en oor gesê. Ons het nie een keer gesê, Jesus gaan hierdie September maand kom nie. Ons het gesê, hy kan kom, mag hy kom, want ons stel nie datums vas nie. Dis baie gevaarlik, as die Bybel my nie 'n datum gee nie, dan gee ek ook nie 'n datum nie. Want ek moet bly by wat die woord van God sê. Ons kan die tekens dop, ons kan sien, ons is in die eindtyd, ons kan die dinge wat die Here vir ons gesê het, ons moet dop, kan ons na kyk, maar ons het nie een keer gesê, dat Jesus gaan kom nie, maar dis hoe die wêreld nou spot. Met die enkelinge wat reg hierdie wêreld gaan, dink maar aan nou Jonathan Kahn en Mark Bults en hierdie manne wat regtig hierdie dinge bestudeer, hoe hulle nie nou hierdie wêreld gespot word nie. En selfs hulle het nie een keer gesê dat Jesus gaan nou September kom nie. Maar dat ons moet wakker wees en gereed maak, want hierdie dinge is wel tekens dat sy koms baie naby is. En dit betwyfel ons nie een oomblik nie. Dis hoekom hy sê, in die laaste dae sal daar spotters wees, hy verwys na Petrus se brief. Wat volgens hulle eie goddelose begeerlikhede wandel. Want dis mos nou gerieflik, dat ek 'n verskoning om aan te gaan met my lewe, want die Here het nou nie gekom nie. Nee, laat ons nie soos hulle wees nie, laat ons kragtig stry. Dit is hulle wat skering maak, sinnelose mense, hoor nou wat die Gees van God nie het nie. Maar julle geliefdes moet julle self opbou in julle allerheiligste geloof en in die Heilige Gees bid. Dis nou die tyd om kragtig te stry vir ons geloof. Hy sê, en in die Heilige Gees te bid. As jy nog nie gevul is met die Heilige Gees, is dit nou die tyd. Raak gevul met die Gees van God, sodat jy in die Gees kan bid, en geestelike krag kan opwek, sodat jy kan staande bly, teen die spotters wat kom, en sodat jy kan kragtig stry vir die geloof, wat eenmaal aan ons oorgelewer is. My broeders en susters, dit impliseer ook, dat jy moet weet wat jy glo. As ek vir u vanaand 3 vrae vra, en ek wil eintlik met ons jeug, dalk in volgende kwartaal, vroeg in volgende jaar, sal ek met 'n reeks by die jeug begin oor dit. Maar wil dit dalk vanaand vir u vra, as ek vanaand vir u vra 3 vrae, glo jy? Sal baie van ons sê ja. Is my volgende vraag, wat glo jy? Kan jy dit vir my verwoord? Wat glo jy? Kan jy dit vir my verwoord? En as jy dit vir my kan verwoord, sal my volgende vraag wees, waarom glo jy dit?
kan nie dit vir my verwoord. Dis hoekom Judas vir ons sê en Petrus en jy kry net hierdie beginsel reg uit die Bybel. Jy moet kragtig kan stry vir die geloof wat eenmal oorgelewer is, want as jy dit nie kan verwoord nie, as jy self nie eers weet waarom jy dit glo nie, hoe gaan jy staande bly as die vervolging kom? Hoe gaan jy staande bly as die moeilikheid kom? Hoe gaan jy staande bly as jou geloof op die proef gestel word as jy nie eers self weet wat jy glo en hoekom jy dit glo nie? Judas, moedig ons aan, as jy bruid van Jesus wil wees, moet jy weet wat jy glo, sodat jy kragtig daarvoor kan stry, vir die geloof wat eenmaal in jou oorgelewer is. Dit is eintlik baie eenvoudig, my broeder en suster, die evangelie is so maklik, 'n kind kan dit verstaan. Ek het nie vanavond nou tyd om daarop in te gaan nie, maar weet ons wat ons glo, en is ons verseker waarom ons dit glo. Of glo ek het maar net omdat die pastoor so sê. Nee, ons moet soos die Bereane wees, wat elke woord, selfs van die apostel Paulus, hulle het dit met blydskap aangeneem, maar hy het elke woord gaan toets aan die skrifte of die dinge wat hy gesê het so was. Jy moet nie net glo wat ons preek, jy gaan toets dit. As jy seker wat jy glo en hoekom jy dit glo. So in die eerste plek moet ek en u die Here dien, meer voluit as ooit, die eindstreep is in sig. In die tweede plek moet ons kragtig stry vir die geloof wat aan ons oorgelewer is teenoor onsself, ons eie sondige natuur en die ongeloof wat wil inkruip, maar ook teenoor die daar buite wat kom het om twyfel te saai en wat hierdie vyand gebruik word. In die laaste plek wat ek en u moet doen, my broeder en suster, is ons moet onsself versterk en bewaar in die liefde van God. En hier bring hy dit in vir my mooi in balans. Hy begin met dit en hy eindig met dit. In die begin het hy vir ons gewys, Judas in die brief, dat God bewaar ons. Van sy kant af bewaar hy ons. Maar ons moet ook van ons kant af onsself bewaar in sy liefde. Want in die volgende vers sê, vers 21, en julle, kom ek lees het vers 20 ook, maar julle geliefdes moet julle self opbou in julle allerheiligste geloof en in die Heilige Gees bid, vers 21, en julle self in die liefde van God bewaar. Ja, God bewaar ons, maar ons moet ons ook self bewaar. Ons moet onsself bewaar deur onsself altyd, elke dag oor te gee aan hom, 'n lewe van oorgawe te leef. So bewaar ons onsself, want ons kan dit nie uit ons eie krag doen nie. Hy sê, terwyl julle die barmhartigheid van ons Here Jesus Christus tot die ewige lewe verwag. Hy praat nou wel nie van die barmhartigheid, maar as jy na die kruisverwysings gaan kyk, het dit te doen met die wederkoms, met die wegraping. Terwyl ons die barmhartigheid, wanneer hy ons gaan kom haal, verwag. Ons moet dit verwag, my broeder en suster, en daarom moet ons onsself in die liefde van God bewaar. Hou vas aan sy liefde, soos ek nou aan die begin van die boodskap gesê het, ons moet ons bewaar daarin. Hy sê, en aan sommige wat twyfel, moet julle barmhartigheid bewys. Ons moet ook mekaar help. So sien die een die ander een sak uit. Is my so mooi, weet jy wie van jy dit al gesien het, dit het al 'n paar keer gebeur, nie altyd nie, het gebeur baie min. Maar as 'n mens na die atletiek kyk, ons het nie eers TV nie, maar ek het al videoclips gesien waar dit gebeur, as hierdie manne so marathon hardloop. En dit was vir my so treffend toe, dit was, ek dink, ek weet of het by die Olympiese Spele was, maar dit was by een of ander groot bijeenkomst, en die een man was ver voor, toe skeer hy 'n hamstring, val hy daar neer. Die ou wat tweede toe nou verby kom, draai toe om en hy gaan terug, en hy help hy man op, toe om die skouer, hy gee sy eerste plek prys, so dat hulle dit nou maar moet deel, en hy help hom oor die wenstreep. Bybel sê ook, ons moet mekaar se laste help dra, so kom ons help ook mekaar, hy sê, maar ander moet julle met vrees red, deur hulle uit die vuur te ruk, en ook die kleed moet julle haat, wat deur sonde bevlek is. Dis 'n manier hoe ons onsself bewaar in die liefde van God, is om ons kleed vlekkeloos rein te bewaar. Jakobus skryf my 'n mooi vers, juist hieroor, is Jakobus 1, vers 27, hoor hoe skryf hy dit, hy sê, reine en onbesmette godsdienst voor God en die Vader is dit, hoor nou, om wese en wederwees in hulle verdrukking te besoek, maar hoor nou, en jou vlekkeloos te bewaar van hierdie wêreld. Ons moet ons bewaar in die liefde van God, met ander woorde, ons, nie net sy liefde vir ons, maar ook ons liefde vir hom, ons is sy bruid. As jy hom regtig lief het, gaan jy nie jou bruidskleed wil bevlek nie. Ons het 'n jong paartjie wat ek volgende week die voorreg het om hulle te trou. Hulle sit vanaand hier, Heinrich Gele. Vra maar vir Heidi, as jy haar sien na die diens, hoeveel moeite het sy aan haar trourok gedoen?
Net so moet ons as die bruid van Jesus Christus ons vlekkeloos bewaar van hierdie wêreld en in die liefde van God. So wat staan my en u te doen, my broeder en suster? Net vinnig opsom, ons moet in die eerste plek die Here bly dien. Moenie nou uitsak nie. Dien hom meer as ooit van tevore. Dien hom met volharding. In die tweede plek moet ons kragtig stry vir die geloof wat eenmaal aan ons oorgelewer is. En in die derde plek kom ons bewaar onsself en ons kleed van hierdie wêreld en in die liefde van God. En dan beloof die Here vir ons, dis 'n pragtige belofte, sluit hy hierdie brief mee af. Hy gee eintlik lof en eer aan die Here. Hy sê vers 24 aan hom met 'n hoofletter. Nou wat magtig is om julle van struikeling te bewaar en julle sonder gebrek voor sy heerlikheid te stel met gejuig aan die alleenwyse God, ons verlosser, kom toe heerlikheid en majesteit, krag en mag, nou en tot in alle ewigheid. Amen. As ons die Here dien, my broeder en suster, en aan hom vashou, is dit die belofte vir ons, dan sal hy ons bewaar en vlekkeloos totdat Jesus ons kom haal. Kom ons sluit ons oë en ons bid saam. Ons dierbare Heer en Hemelvader, baie dankie dat ons vanaand net weer om 'n eenvoudige boodskap, na 'n eenvoudige boodskap kon luister. Here, waar u deur die woord vir ons eerstens 'n paar dinge gewys het wat u doen in hierdie tyd om ons gereed te maak. U het ons geroep uit hierdie wêreld, u het ons geheilig. U bewaar ons van u kant af. U hou ons vas in die holte van die hand en u het ons lief, Here, met 'n oneindige groot liefde. Help ons maar net, Here, om u te bly dien, om te volhard tot die einde toe, om kragtig te stry vir die geloof wat aan ons oorgelewer is en om vas te hou aan u liefde en ons te bewaar van hierdie wêreld. Ons eer u daarvoor. Seën elkeen wat vanaand hier was. En as enige iemand vanaand in hierdie gebou is, Here, wat u nog nie ken nie, wat sê, maar ek het nog nie 'n oorgawe aan Jesus gemaak, ek het nog nie my hart en lewe totaal aan hom oorgegee nie, ek is nog nie totaal uitverkoop soos wat die apostels was en soos wat die Bybel my vanaand gewys het nie, sal hy in hulle harte werk, sal hy gee dat hulle rus van hulle sal wyk, totdat hulle u ontmoet het en hulle harte en lewens aan u oorgegee het, is my gebed vanaand, in Jesus naam, en ons eer en loof en dankie daarvoor. Amen.